Ja, môre my boetie en sissa, wees gegroet in die wonderlike naam van Jesus op hierdie geseënde Dinsdagoggend en baie dankie dat ek die voorreg het om vir julle te kan bid vanoggend. Verskoon maar bietjie as die stem 'n bietjie krapperig is, maar dit gaan my nog steeds nie keer om vir julle te kan bid nie, tensy my stem nou heeltemal weg is. Maar tot dan bid ek graag saam met julle en vir julle. Here, baie baie dankie dat ek die voorreg het om vir my boetie en sissa te kan bid. Liewe Here, baie baie dankie vir 'n nag van rus wat U in ons lewens toegevoeg het. Liewe Here, baie dankie dat ons goeie rus kon inkry en dankie dat ons opgewek is vanoggend deur U genade om hierdie dag te betree. Vader, ek bid dat U goedheid en guns oor elke boetie en sissa sal wees deur hierdie dag. Vader, ek bid dat dit wat hulle hande vind om te doen, mag dit suksesvol wees. Mag dit voorspoedig wees. Ek bid, liewe Here, om U arms om hulle te vou. Lei hulle, rig hulle waar hulle moet gaan. Asseblief, Here, ek bid dat hulle gevul sal wees met krag vir dit wat voorlê, met wysheid in besluite en keuses. Asseblief, Here. Vader, sal U ook asseblief elkeen beskerm deur hierdie dag en vir elkeen veilig hou. En Vader, ek weet daar's baie mense wat vanoggend so moeg voel, wat nie eens kans sien om hierdie dag te betree nie. Mense wat so uitgeput voel, liewe Here, want die jaar raak lank en die jaar kom op sy einde. Vader, ek bid in Jesus naam. Vul vir hulle asseblief met deursettingsvermoë. Ek bid vir hulle vir uithou vermoë in Jesus naam. Liewe Here, stort oor hulle bonatuurlike krag uit om deur te druk, liewe Here, en aan te hou tot aan die einde van hierdie jaar. Asseblief, liewe Here, dis my gebed vir elke boetie en sissa vanoggend in Jesus naam. Amen en amen. Lekker dag vir elke een verder en kyk mooi na julleself. Seëninge. Totsiens.